In hierdie video wys ek graag vir julle hoe maak ek my vrek lekker kaaskoek. Ek gebruik 1 pakkie tennisbeskuitjies en maak dit lekker fyn en ek roer dit met gesmelte botter totdat dit soos 'n nat sand lyk. Ek skat gewoonlik my botter, maar julle hoef nie skaam te wees daarvoor nie. Ek druk my nat sand vas in kolwyntjiepapiertjies of dan kan jy ook 'n tartpan gebruik, maar die kolwyntjiepapiertjies werk vir my net soveel lekkerder. In 'n bak klits ek 300 gram roomkaas en 'n halwe koppie suiker. Ek hou daarvan om my roomkaas net eers so 'n bietjie deur te meng met my lepel, net sodat hy lekker makliker kan klits. Dan voeg ek 2 eiers een vir een by. Elkeen kry hulle beurt. Dis nie 'n jaagwedloop nie. Klits dit dan lekker goed. En dan roer ons by 1 teelepel vanilla ekstrakt, so 1 teelepel suurlemoensap en ook 1,5 eetlepel meel. Dit meng ek goed deur en dan laastens kom die suurroom, 185 gram suurroom by en ek meng dit ook mooi totdat alles lekker saamwerk. Aangesien ons die kolwyntjies doen, bak ek dit op 160 grade vir sowat 15 minute of totdat jou vulsel net gestol is. Iemand het net nou die dag vir my 'n wenk gegee en gesê dat 'n roomyslepel werk eintlik die beste om jou kolwyntjies panne mee vol te maak. Ek het nou nog nie so een gekry nie, maar 'n groot lepel werk ook net so goed. As die 15 minute verby is, skakel die oond af en maak die deure skreefie oop en laat die kaaskoek stadig afkoel. Dis hoe jy krake voorkom. Vir suurdan met vars vrugte, geklopte room, van my fudge of sommer net eet soos dit is. Niemand oordeel hier nie. Vrek lekker.